die eeuw, aan die lam, aan die koning wat regeer, aan die seun, die gesalfde, aan die opgestane Heer, die hoogste ere, lof en aanbidding, verlossing kom net van ons God, die hoogste ere, nou en vir ewig, verlossing kom net van ons God. Aan ons hoop, aan ons redder, vir die offer aan die kruis, uit ons harte tot die hemele, sal ons saam die glorie prys, die hoogste ere, lof en aanbidding, verlossing kom net van ons God, die hoogste ere, nou en vir ewig, verlossing. Goeiemôre julle, baie welkom hierso. Dit is Dinsdagoggend en dit is lekker om die oggend so saam met julle te kan begin. Ek is so opgewonde oor die naweek. Ek weet nie van jou nie, maar die kort week maak dit eintlik net dat daar 'n klomp goeders is wat nou net nader aan mekaar is, maar ek is so opgewonde vir die naweek. Ek hoop dat ons soveel as moontlik van julle, ek weet nou as ek dit sê, dan dink ek aan Tannie Veronica in Pretoria en Wilma en Gerard en Michelle wat vanoggend hier is, wat eintlik van ver af is, maar ek hoop dat ons soveel as moontlik van julle donderdag aand sien. Ons gaan saam eet, saam kuier, saam God aanbid. Dit gaan net werklik 'n goeie geleentheid wees. Vrydagoggend se nagmaal wat ons saam gaan gebruik. En Sondag sien ek verskriklik na uit. Ons gaan 'n opstandingsfees saam hou. Ek wil sommer vir jou sê, veral vir die Liggieskerk, die laerskool en die voorskoolkinders, is daar Sondag 'n belewenis wat ek sommer persoonlik 'n klein bietjie jaloers op is. Gister bel Esther my en vertel vir my wat hulle alles beplan en sy sê toe vir my, ek wil nie vir jou sê nie, maar jy gaan ons na aap. So, miskien op 'n later tyd gaan ek al wel na aap, gaan nou nie nou na aap nie, maar dit gaan so goed wees. Ag, ek sien so verskriklik uit. Ons kindertjies gaan so in die Paasfees verhaal ingesit word, as ek dit so kan sê. Hulle gaan dit regtig beleef. Hulle gaan voel en hulle gaan sien en hulle gaan ervaar wat gebeur het met Paasfees. Ek sien verskriklik baie uit. Hallo Larindi. Larindi is een van ons mense op ons span wat alles donderdag aand laat gebeur en sy doen dekor in die kerk vir die naweek. So ek weet Larindi is waar ek is tans net met al die dinge wat aan die gebeur is. Ek is baie opgewonde oor wat voor lê. Maar nou is ons vanoggend besig met 'n ander tema en ek wil eintlik gisteraand of eintlik vir jou vertel van gisteraand. So gisteraand bid ek en Lia en sy het eintlik by die skool geleer so bid op haar 5 vingertjies. En een van die vingertjies sê ek is jammer. En toe sy by die ek is jammer gedeelte kom, toe sê sy, ek het baie sleg gevoel, want ons het net 'n storieboek gisteraand gelees, en sy sê, ek is jammer dat ek nie Bybel gelees het nie. En toe ek en sy gisteraand 'n lang gesprek hieroor gehad, oor sonde en oor hoe God ons sien, en een van die dinge wat ek vir haar gesê het, is wat sy moet weet, en dalk wil ek vanoggend net dit vir jou sê. As ons vanoggend praat oor die aard van sonde, dan moet jy weet dat God klaar oor jou besluit het. Hy het klaar besluit of hy jou aanvaar of nie aanvaar nie, en dit het met Paasfees gebeur. Hy het klaar besluit of hy
my woorde nou vir haar, of hy van jou hou of nie van jou hou nie. Sy hart teenoor jou, so ek het vir haar gesê, so sy mag nooit dink dat God kwaad is vir haar nie, want dis nie die waarheid nie. Sy mag nooit dink dat hy hartseer is oor haar, dat sy hartjie seer gemaak het nie. Ons sê ons baie keer dit vir ons kinders, dat sy hart seer gemaak het nie, dat hy teleurgesteld is in haar nie, want dis net nie die waarheid nie. Al sê ons is jammer en al erken ons eie foute, want dis daar. Hoe het ons, kan ons altyd van hierdie dinge seker wees. Nou as ons aan Adam en Eva dink, daar in die tuin van Eden, en hulle pluk die vrug, en eet die vrug, en ewe skielik kruip hulle weg vir God, en is dinge net nie soos wat dit moet wees nie. As ons daaraan dink, dan is dit nie vir ons baie moeilik om te identifiseer met die emosie wat hulle toe beleef het, nadat hulle van hierdie vrug geëet het nie. En miskien kan jy vanoggend sommer dink aan gebeure in jou onlangse verlede, in jou verre verlede, waar jy daai gevoel gehad het, gevoel het, ek het nou so opgemors, ek het nou so erg die verkeerde besluit gemaak, ek het hierdie so erg verkeerd hanteer, dat ek is net verkeerd, ek is nie reg nie. Dit lyk asof verkeerde keuses in ons lewe, en dit is as gelowiges en ongelowiges, soos 'n herhalende tema kan raak, dat ons heeltyd dit sien, gebeur. En dan as ons nou gepraat het oor hoeveel weke, oor wie God is, en hoe sien hy ons, en ons is herskep, en ons is nuwe mense, en hy kyk na ons, Fransja wat gister sê, ons maak die Bybel oop, en ons leer wie Jesus is, en in Jesus leer ons wie ons is, moet ons vir mekaar vra, hoekom hou ons dan aan om dit verkeerd te kry? Hoekom hou ons aan om sondige goed in ons lewe te doen? Wat gaan aan met ons? Beteken dit dan dat ek nie oorgemaak is? Maar dit is so bietjie soos 'n item in 'n fabriekswinkel is, jy weet daai fabriekswinkels waar jy na die pragtige hemp kyk, en dan hy 'n stickertjie hier op die kant, en dan hier is 'n foutjie eintlik, of daar is 'n foutjie of 'n gaatjie, of 'n soem wat misgewerk is ons dan nou nie geskep, maar ons het 'n kraakie in, of ons is daai oulike winkel in George, daai oulike fabriekswinkel, ons is so 'n bietjie wonky, ons is net so, nie heeltemal 'n perfekte pottebakker dingetjie gemaak nie, ons is so 'n bietjie wobbligheid aan ons, en dis wat fout is, dis hoekom ons aanhou om verkeerd te doen, of is dit iets anders? Nou ek en jy moet erken, dat die feit dat ons nog verkeerde keuses maak, het iets te doen met ons menslikheid. En ek dink ons sê dit baie vir mekaar, ons sê baie keer, ons is maar net mense. En ons het so baie nou vir mekaar gesê, maar ons is herskepte mense. Ons is mense wat in Jesus is, herskep het. Hy het ons nuut gemaak. Die Efesiërs sê, heilig, rein, onberisplik. Dis hoe hy ons gemaak het. Ons is herskepte mense. En as ons mense is, dan, as ons sê ons is herskepte mense, dan sê ons nie maar ons aard is eintlik sondaars nie. Ons aard is net mens. So dis wie God ons gemaak het. Ons is nuwe skepsels. Maar nou wil ek jou vertel van 'n plant wat ek in my huis het. Dallas Willard gebruik hierdie om te verduidelik wat dan nou aan die gebeur is met ons. Ek het 'n plant wat iemand, my buurvrou Karen, het vir my 'n plant persent gegee toe ons hier ingetrek het, Desember maand voor verlede jaar, 2019. En hierdie plant staan nog al die tyd so in my vensterbank, in my kombuis. Maar hierdie plant kry verseker te min son. So die plant draai so na die venster toe, en dan is sy blare so amper teen die venster, en is bietjie geelerig, en ek seker dis minder as wat dit moet wees. En nie net dit nie, ek kan sien hierdie plant wil nou uitgeplant word, want hy is in te klein potjie. Ek kan sien dat sy takke word te lank, en sy blaartjies te min op die punte van die takke. Ek is net, as iemand weet van plante, kom help my asseblief om te besluit waar om hierdie plant te plant, want dit is 'n pragtige plant, dit is van daai rooi blare plante wat mens met Kersfees kry, dit is verskriklik mooi. In elk geval, die menslike natuur en die diereryk en die planteryk werk so, dat baie keer kan hy ontneem word van iets wat hy eintlik verskriklik nodig het,
en dan nog steeds aanhou om te leef. Soos hierdie plant aanhou leef, maar glad nie sy potensiaal gebruik nie. So werk dit met ons, wat mense ook is. En dan sien ons dat mense aanhou leef, maar daar's iets wat kort, iets wat nie, daar's 'n deel van ons menswees wat ons nog nie bevredig het nie, of wat ons nog nie bereik het nie. En dis hoekom ons so bietjie soos wonky weer optree, want daai deel is nog nie by ons uit nie. Wat is dit wat ons dan nog nie gekry het nie? Wat is dit waarna ons streef? Ek dink, dis 'n geestelike armoede, 'n geestelike honger, 'n geestelike honger na God, wat nog in ons lewe is. Dis 'n ontneming van geestelike intimiteit met God hê. En dit veroorsaak dat die ou mens, wil ek sê, nog so stuk so deurbreek, dat ons die ou mens sien in ons lewe aan die werk wees op daai manier. En dis hierdie toestand wat Paulus so beskryf, hy sê, julle was dood, hy sê, dood, hy noem dit nie eers lewe nie, as gevolg van julle oortredings en sondes, wat voorheen julle lewenswyse gekenmerk het. Julle het gelewe soos hierdie sondige wêreld, en julle laat lei deur die vors van die onsigbare magte, die gees wat nou aan die werk is in die mense wat aan God ongehoorsaam is. So hy sê, ons is ontneem van geestelike intimiteit, en daarom was daar 'n stuk dood in ons, en dit is hoe dit uitgekom het. So wat is sonde dan? Sonde is 'n onvermydelike toestand van die mens, waar God se teenwoordigheid nie op 'n intieme vlak betrokke is in elke faset van ons wese nie. So sonde is die toestand waarin ons verkeer as God se intimiteit nie op elke faset van ons lewe al deurgebreek het nie, as ons hom nie op elke faset van ons lewe deel gemaak het nie. En daarom leef ons nader en nader aan hom. Iemand verduidelik dit so, hy praat van, as daar 'n busramp gebeur, daar het mos al deur die geskiedenis 'n klomp busrampe gebeur, hier in Nyasa ook, het daar 'n bus al in 'n rivier ingery. Daar gebeur iets met ons as mense, as ons daai tekort van suurstof beleef. So mense sal beklei en ander agtertoe druk en veg vir jou eie lewe. Ons is die tekort aan suurstof het die potensiaal om ons te verander in moordenaars, en niemand sal ons eers kwaadlik kan neem daaroor nie, omdat dit deel is net van ons oorlewingsdrang. En dis wat 'n tekort aan God se teenwoordigheid in ons lewe doen. Dit verander wie ons is, en dit het die vermoë om ons te omvorm. En dan dink ek aan Jesus wat kyk na die stikkendheid van die wêreld, Jesus wat kyk na die sonde, so met Paasfees. En dan sê hy, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Dan dink ek aan die bus storie weer, en aan die toestand van ons wêreld nou, en ons kan vir mekaar al die verkeerd van die wêreld vandag opnoem, ons kan al die verkeerd van ons eie lewe opnoem. En dan sê ons, Vader, vergeef ons, want ons weet nie wat ons doen nie. Ons soek U teenwoordigheid, ons soek U meer in ons lewe. Ons wil U elke dag meer deel maak van ons lewe. Mag jy 'n Dinsdag hê waar jy werklik God se teenwoordigheid opsoek. Mag jy beleef hoe God vir jou lei vanoggend na nuwe plekke toe. Mag jy vanoggend beleef hoe die dinge waaroor jy skuldig voel voor God, dat hy jou werklik vryspreek, en dat dit vir jou vanoggend 'n uitnodiging is na sy teenwoordigheid en na liefde met hom. Mag jy geseënd wees.